Goeiedag julle almal. Ek wil graag met julle die Deduine wind se hoofpunte bietjie deel. Dit is nou vir Sondag die 9de Mei. Heel eerste baie dankie vir al ons moeders, al ons mammas. Dankie dat julle 'n besondere rol speel in die gemeente, in die wêreld waarin jy jouself bevind, maar ook veral in jou gesin en ook die invloed wat jy het op jou gesin en veral as ma. Ons eer jou en ons wil graag vir jou baie dankie sê vandag. En ons nooi vir jou om met hierdie gawes en alles wat die Here vir jou gegee het, ook deel te kom wees in die gemeente. Julle wat nou aanlyn hierna kyk, sal natuurlik nou nie almal hier kan wees vir 'n lekker koppie tee en 'n eetdingetjie om saam met ons mammas te vier na afloop van die diens nie. Maar ons nooi vir julle uit om dit te kom vier. 'n Tweede belangrike ding is natuurlik die Pinkster. Vandag begin ons met 'n, kom ons noem dit 'n oorbruggingsdiens op pad Pinkster toe. Daar uit Handelinge en ook uit Lukas, waar die disippels deel geword het van die wagtydperk. Vandag se tema dan ook om te wag vir 40 dae. Nou oor die Pinkster die volgende. Heel eerste, die Pinkster begin eintlik Donderdag die 13de met Hemelvaart. Daar's twee dienste. Die een diens is 11:00 en die ander diens is 6:00. Julle is baie welkom om daardie dienste by te woon. Daar gaan 'n aanlyn boodskapie wees vroegoggend vir almal wat dalk nie by die dienste kan wees nie. En in die Pinkster gaan daar ook 'n kort oordeenkingkie wees elke dag wat aansluit by die tema. Die Pinkster bidure is van die 16de tot die 20ste, dis Maandag tot Donderdag, ook 11:00 en ook 6:00 is die Pinkster bidure. Die 23ste is Pinksterfees. Dan vier ons Pinksterfees. Dis die dag wat ons eintlik Jesus se geskenk aan ons ontvang. Sy geskenk aan ons, sy erfporsie aan ons is mos die kerk. En dan vier ons eintlik die stigting of die geboorte van die kerk, as 'n mens dit so sou kon sê. Die tema van Pinkster is in pas met die lewende God. Dit is soos om 'n dorp te leer dans. Ek herinner julle aan die 15de wanneer die dagstil retreat is. En ek wil graag vir julle vra dat as julle wil inskryf vir die retreat, ek sal al die besonderhede bekend maak aan julle wat inskryf, maar skryf asseblief vir ons in vir die retreat voor die 13de asseblief. Dit wil sê voor Donderdag se Hemelvaartdiens. Dit is die Pinkster en ons wil vir julle regtig hartlik uitnooi om die Pinkster te kom bywoon oor die besondere tema om in pas met God te leef. Die Pinkster temas sal jy ook op 'n aparte bladsy kry as jy dit met jou wil saambring na die eredienste toe. Ons wil graag baie geluk sê aan Johanna Oosthuizen wat die 9de verjaar. Dit is nou, as my somme reg is, vandag Sondag. Die 14de verjaar Mackenzie Joubert en Dani de Jong, die student wat hier by ons wonderlike werk lewer. En die 15de verjaar Sheila MacGyver en Alicia Murphy. Baie baie geluk aan julle almal met julle verjaarsdag. Dan gaan julle ook op die Duinewind kry mense wat swaar kry. Ons dink veral aan Rina van die kantoor wat hier in die volgende week of twee lensvervangings kry. Rina, ons dink aan jou. Ansie Durant se operasie is nou die 17de Mei. Norman Fourie is nog in die hospitaal. Ons bid ook vir Rini Kriel en Johan Kriel met hulle situasie ook. En dan gaan julle ook 'n klompie name nog kry wat verskyn hier op die Duinewind. Bid asseblief ook vir hulle. Ons vra dit mooi. En dan wil ons graag vir julle vra om versigtig te leef. Ons weet nie een wat die derde vlaag van COVID-19 vir ons inhou nie, maar leef asseblief eerder te versigtig as wat jy te waagmoedig hier oorleef. En dan natuurlik ons droogte situasie, ai, bid asseblief ook daarvoor dat die Here ook daar vir ons uitkoms ook sal gee. Vriende, ek bid dat julle elkeen 'n wonderlike Sondag sal hê. Julle gaan ook op die Duinewind, as julle dit in 'n harde kopie kry, die volgende gediggie kry. Nederlands: Als de ziele luistert, spreekt het een taal van dat leeft. Wind en wee en wolken, wegelen van Gods heiligen voeten, talen en vertolken. Te diep gedoken woord, so soet, als de siele luister. Moeilike Afrikaanse gedig, maar kortliks, kom en pas met die lewende God, se winde, se weë, se wolke, en stap saam met hom in sy voetstappe en luister wat hy ook vir ons sê. Mag dit 'n baie mooi tyd wees vir jou en seënwense vandag. Sien julle by die Pinksterbidure ook.